Hoe ver ek bereid is om vir toilet te gaan, is so ver as wat ek moet, so ver as wat dit nodig is. Seker tot op die einde toe. Ek is al klaar bereid om dis kan die land te gaan, so ek sal doen wat nodig is. Ek sal enigiets doen. Ek sal so ver as moontlik vir toilet gaan, uit my pad uit gaan en ek sal nie op gaan nie. Dit brand. Yes.